Ek is nie 'n stapsoldaatjie nie. 'N reissoldaatjie nie. 'N vliegsoldaatjie nie. Ek is nie 'n skietsoldaatjie nie. Maar ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus se soldaatjie. Ja meneer. Ek is Jesus se soldaatjie. Ja meneer. Van kleins af sing ons hierdie liedjie en hoe ons nie net tradisionele soldate is nie, maar eerder Jesus se soldaatjies is, ja meneer. En vasgegordel met die waarheid en in daardie waarheid gaan ons vandag aan met die volle wapenrusting van God. Jy kan die gedeelte gaan kry en self gaan lees in Efesiërs 6, maar vandag gaan ons fokus op die tweede deel daarvan. So met die beld aan, bedek julle met die borsplaat van geregtigheid. So, 'n borsplaat was 'n essensiële deel van 'n soldaat se toerusting in die ou tyd. Dink net aan enige medieval movie en jy sal min of meer weet hoe dit lyk, né? Ek het nie tyd gehad om vir my so 'n borsplaat te gaan opspoor nie, so nou gebruik ek maar hierdie, maar dink aan die silwer of daai goue borsplate wat hulle so gedra het. Dit het die hart en die bors van die soldaat beskerm teen die aanvalle van hulle vyand. Net soos Paulus in die gedeelte verduidelik, het ons in ons geestelike stryd ook elke dag 'n geestelike borsplaat nodig om ons hart en ons geloof so te beskerm teen allerhande aanvalle. Salomo het ook in Spreuke 4 al vir ons gesê, bewaar jou hart meer as enigiets anders wat jy bewaar, want daaruit ontspring die lewe. Ons weet dit. Wat die hart van vol is, loop die mond van oor, so hoe beskerm ons dan ons hart? Wel, trek die borsplaat van God aan. Want die borsplaat van geregtigheid is een van die noodsaaklikste komponente van die volle wapenrusting. Dit verteenwoordig die geregtigheid wat ons in Christus ontvang het. Onthou, geregtigheid beteken om in regverdigheid voor God te kan staan, vrygespreek van sonde en skuld en aanvaarbaar in sy oë te kan wees. In Romeine 3 vers 22 lees ons ook dat hierdie geregtigheid gee God deur geloof in Jesus Christus aan almal wat in hom glo. Ons kan nie deur ons eie goeie werke geregtigheid kry nie, maar ons ontvang dit deur geloof in die verlossingswerk van Christus aan die kruis. Deur ons geloof in hom word ons beklee met sy geregtigheid, soos 'n borsplaat wat ons beskerm teen die aanvalle van die vyand en van sonde en van veroordeling. As Jesus se soldaatjies moet ons daagliks hierdie borsplaat van geregtigheid aantrek. Dit beteken dat ons nie ons identiteit vind in ons eie prestasies of mislukkings nie, maar in Christus, in Jesus se volmaakte geregtigheid wat deur geloof in hom aan ons gegee is. Die wêreld sal ons probeer aanval deur ons te laat twyfel aan ons waarde en aanvaarding voor God, maar die borsplaat van geregtigheid beskerm ons teen hierdie leuns. Soos 'n soldaat wat vertrou op sy borsplaat om hom te beskerm in die stryd, so moet ons ook vol vertroue onsself bedek met die borsplaat van geregtigheid in ons eie stryd. Dis 'n herinnering aan die groot geskenk van geregtigheid wat ons in Christus het, en dit gee ons die vrymoedigheid en krag om elke dag te staan en staande te bly aan die einde van die dag as Jesus se soldaatjies. So, soos wat daai lied nou vandag heeldag in jou kop gaan sit, mag dit as 'n herinnering dien om die borsplaat van geregtigheid vandag aan te trek en ons in Christus se geregtigheid te bekleed. Mag dit jou beskerm versterk en jou identiteit versterk as geliefde kind van God. Tot 'n volgende keer.